Liewe vriende, ons tema bly stil. Ons teks Levitikus 10 vers 3. Maar Aaron het stil gebly. 'n Verskriklike ramp het die huis van die hoëpriester Aaron getref. Sy 2 seuns, Nadab en Abihu, sterf skielik in die tempel. Onmiddellik verander 'n dag van aanbidding in 'n dag van rou. Aaron is stom. As gryse diensknegt van die Here is hy sprakeloos. Die Bybel vertel, hy het nie net geswyg nie. Hy het nie 'n woord gepraat nie. Daar is oomblikke in die lewe wanneer woorde eenvoudig ophou werk. Oomblikke van verlies, oomblikke van skok, oomblik waarin die hart te seer is om te praat. Aaron se stilte was nie leeg nie. Dit was harder as 1000 woorde. Soms is pyn te diep vir woorde. Aaron was nie net 'n priester nie, maar ook 'n vader wat sy seuns verloor het. Ons vergeet dikwels dat Bybelse figure en geestelike leiers maar net gewone mense is. Met harte, met emosies en met trane. Aaron het nie geargumenteer nie, nie geskree nie God beskuldig nie, net 'n doodse stilte. Hy het stil gebly. Die stilte was nie leeg nie, maar gevul met pyn, eerbied, worsteling en vertroue in die Here God. Soms is die heiligste gebed nie baie woorde nie. Miskien dra jy vandag swaar aan dit wat jy beleef het. 'n Verlies, 'n teleurstelling, 'n siekte en 'n vraag sonder 'n antwoord. Die Here veroordeel nie altyd stilte nie. Soms ontmoet God 'n mens juis in stilte. Hoor as hy in stilte fluister. Ek is steeds hier. Soms is daar onoplosbare raaisels op jou eie lewenspad. Dinge het gebeur wat jy nie met menslike logika kan verklaar nie. Daar is eenvoudig geen antwoorde nie. Miskien staan jy vandag by jou eie Levitikus 10 vers 3. Jy verstaan nie. Jy worstel net. Jy het net vra sonder antwoorde. Soms is die heiligste gebed nie baie woorde nie. Soms is dit net, Here, ek weet niks, ek verstaan niks, maar ek bly stil voor U. En in daardie stilte beleef ons die fluistering van die drie-enige God en die werking van die Heilige Gees in ons gemoed. Aaron bly stil omdat God in beheer is. Sy vertroue is in die een wat storms laat bedaar.
op die regte pad lei en op wie ons kan vertrou. Want hy hou ons toekoms in sy hand. Kom ons bly stil en vertrou die Here. Kom ons luister. Baie fyn. Amen. Laat ons saam bid. Here, U ken ons harte. U weet dat ons baie keer nie kan stil bly nie. Ons sukkel om dit te aanvaar wat ons gebeur het. Ons is stom geslaan, maar tog nie stom nie. Want ons wil weet, ons wil grawe, tot ons verstaan. Maar Here, U sê ons moet stil wees, en op U vertrou. Help ons, om te luister, en te hoor, en te doen. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Die Here seën jou op 'n wonderlike manier. Wees stil en breek voor die Here. Amen.